Hallo, ek is Ronel Bezuidenhout. Jy luister na 'n voorlesing van Glo soos 'n kind. Vandag se tema is waardiges hardloop mos nie. In Lukas 15 vers 20 lees ons hierdie woorde. Toe hy nog ver aankom, het sy pa hom al gesien en hom innig jammer gekry. Hy het gehardloop, hom omhels en gesoen. In Jesus se tyd het 'n gesiene ouer man nooit gehardloop nie. Dit was benede sy waardigheid. Om te hardloop moes hy sy lang kleed optrek en sy bene ontbloot, 'n optrede wat hom in die oë van die dorpsmense sou verneder. Tog, wanneer hierdie pa sy seun in die verte sien, kies hy doelbewus om sy waardigheid prys te gee en hy hardloop. Om te glo soos 'n kind is om te staan voor die verbuisterende realiteit dat God nie vir jou wag om eers jou belydenis reg op te sê nie. Die pa in die verhaal het die seun omhels terwyl hy nog na varkhok geruik het. Die soen het gekom voor die seun kon sê ek het gesondig. God se genade is nie 'n reaksie op ons berou nie. Dis die krag wat ons berou moontlik maak. Ook ons raak die pad byster. Ook ons moet soms met vuil klere en die reuk van mislukking terugdraai. Maar God sy dank, tuis wag nie 'n regter met 'n swaaiende vinger nie. Tuis staan die pa steeds met skreefies oë reeds die pad en dophou. Vandag se vraag vir nadenke. Wat sê dit van God se wese as hy bereid is om sy waardigheid prys te gee, om jou te bereik terwyl jy nog ver is? Onthou dat daar ook selfstudietekste in die geskrewe gedeelte is. Ek bid graag saam met jou. Here, dankie dat U nie wag dat ek eers my sake in orde kry nie. Dankie dat U my tegemoet hardloop wanneer ek nog vol stof en foute is. Help my om vandag net in U omhelsing te rus. Amen. Tot môre, dan gesels ons oor al daardie dinge wat ons klein bietjie noem.